Sjoe maats, is my baie lekker dat ons vandag weer verder kan stap deur hierdie reis dwars deur die Bybel. En ek sien sommer 'n klomp maats. Ek sien vir Amore en ek sien vir Margriet en ja Bernard en Quinty, Matthew. Ja, en ek sien vir Liesel ook. Liesel, baie welkom en sommer 'n paar van die maats en ons gaan lekker stap. Maar weet julle wat? Ons moet nou eers kyk of ons 'n bietjie kan onthou wat het ons verlede week geleer. En julle sal onthou, ons het verlede week geleer dat God vir Moses, dis mos ons teken gewees met die staf, dat hy vir Moses geroep het om die volk uit Egypte uit te lei. En Moses kom en die Here sê vir hom, jy moet met die Farao gaan praat en die Farao wil nie luister nie, hy wil hierdie volk laat gaan nie. En toe kom daar mos 10 plaag, verskriklike plaag. En die 10de een is die dood van die eersgeborenes. En die teken om te keer dat hulle sou sterwe is, as julle mooi onthou, die engel sou verbygaan by elke deur en elke deur waar hulle die bloed aan die deur gesmeer het, daar sou hy verbygaan. As daar nie bloed aan die deur was nie, dan sou hy ingaan en ons noem dit die Pasga. Dit was mos die teken. En toe hulle nou uit Egypte uittrek, was hulle baie bang. Die Here het hulle deur die Rooi See gevat en hy vat hulle toe na die berg Sinaï toe. En daar gee God vir hulle sy wet. Dis mos die teken gewees, want hy hulle so van die berg af, die wet en met die twee hande 10 gebooie wat hy vir hulle gegee het. Julle, en die wonderlike is dat die Here toe ook vir hulle gesê het, ek wil saam met julle bly. Ek wil hê julle moet vir my 'n plek bou en ons het gesê daai woord was mos die tabernakel en jy vat jou hand so en dan sit jy hom so bymekaar en dit was die teken vir die tabernakel gewees. Baie mooi, ek kan sien julle doen dit baie mooi. Nou twee van hierdie is baie belangrik gewees en ons moet dit onthou en ek wil net gou weer daarna verwys. En die eerste is, toe die Here gesê het die 10de plaag gaan die dood van die eersgeborenes wees, het hy gesê dat hulle moes 'n lammetjie slag en dan moes hulle die bloed aan die deure smeer. En dit het ons genoem die Pasga. En dit sou vorentoe wys na die laaste lam wat geslag sou word, naamlik Jesus Christus. Dat Jesus die een sou wees wat sou sterf vir ons aan die kruis en dat uit sy liefde jy en ek vergewe kan word. En dis fantasties dat die Here daar al vorentoe gewys het dat eendag sal hy sy seun stuur sodat hy vir ons kan verlos. Is dit nie wonderlik nie? Maar die tweede ding is dat die Here gesê het ek het julle baie lief en ek wil tussen julle kom bly en toe het hy mos gesê hulle moet die tabernakel bou. En daardie tabernakel was soos 'n tent wat hulle elke keer opgeslaan het en dan het God tussen hulle gebly. En weet julle wat, dit sou ook vorentoe wys na God wat by ons sou kom bly. En in Johannes lees ons dat die woord het vlees geword en het tussen ons kom woon. Johannes die doper, wanneer hy vir Jesus sien, dan sê hy, daar is die lam van God. Met ander woorde, hy sien dadelik dat hy die een is wat sou sterf, maar dat hy tussen ons kom bly en dat hy vir ons daardeur sy liefde sou kom wys. Nou vandag gaan ons 'n bietjie verder. Julle sal onthou dat die Here toe nou ook besluit dat hy vir sy volk 'n manier wil gee sodat hulle hom kan lief hê. As pappa en mamma vra, "Is jy vir my lief?" dan sal jy mos nou nie net sê ja, moet maar vir julle lief wees en anders gee julle nie vir my kos of so nie, né? Nee, jy gaan en jy druk hulle en jy wys vir hulle, jy skryf vir hulle 'n briefie, jy help hulle in die huis en so. En toe die Here gekom en hy het gesê, "Ek wil vir julle maniere gee sodat julle julle liefde vir my kan wys." En toe gee die Here offers en feeste. Nou ek het hier, dis mos nou dink nou 'n bietjie soos 'n kelner wat sy wat bring om te eet, offers en feeste. Nou ek weet hierdie is nou ietsie wat lekker is om te eet, maar vir Israel het dit beteken, daar val hy so 'n bietjie, het dit beteken dat hulle feeste en offers gehad het. Die offers, daar was verskillende offers. Hulle het byvoorbeeld brandoffers gehad wat hulle op die altare gebrand het. Hulle het byvoorbeeld graanoffers gehad waar hulle van hulle eerste oes vir die Here gegee het en hulle het ook drankoffers gehad waar hulle sê net maar van die wyn wat hulle gemaak het vir die Here gegee het. En die feeste was geleenthede van lekker kuier, soos hulle byvoorbeeld die loof
hittefeest gehad, waarin hulle vier het tot vandag toe nog, dan bou hulle so 'n skermpie, en dan bly hulle so vir 'n uur of wat daarin, om precies wanneer die hulle tent maak daar in die tuin, om vir hulle te herinner, dat hulle binne in die woestyn mos was. So kom ons maak net weer hy sy, Here gee vir hulle offers, en hy gee vir hulle feeste. Maar toe sê die Here, die tweede ding wat ons moet doen, is 'n groot woord, en dit is census. Ons moet tel, en ons maak die teken so, ons gaan tel hoeveel mense het ons, en toe tel hulle, en hulle sien, hulle het 600,000 manne. Hulle het nie die vrouens en die kinders daai tyd getel nie, hulle het die manne getel, want hulle wou weet hoe sterk hulle weermag was. Gewoonlik was die vrouens mos amper die selle en 'n bietjie meer saam met die kinders en so. Die rede hoekom hulle getel het, was sodat hulle dan geweet het hoe hulle die beste kan regeer. En vir in ons land vind ons ook die sensus, sodat hulle jaarliks kan weet hoe hulle ons land eintlik moet regeer met sy verskillende mense en so. Hulle weet hoe hulle het 600,000 manne, en toe besluit hulle dat hulle moet 12 manne stuur, een uit elke stam, sodat hulle in die land kan gaan kyk, kan gaan soek. Nou, ek het hier 'n verkyker, en vandag sou ons nou maar die verkyker vat, maar hulle toe nou moes nog die verkykers gehad nie, ne? Net goeie oë. Hulle sou bo op 'n bergie staan, of 'n hoopie, of 'n heuwel, of wat, en kyk, en verkyk, en die teken wat ons wys, hulle sou soek. Daai 12 manne gaan toe daar in vandagse Israel in, dit is die gebied, en hulle sien, dis 'n mooi land. En hulle sien, daar is baie groot mense, en daar is baie groot stede, en hulle kom terug en hulle sê, ja, dis prachtig, maar ons sal nie daai land kan inneem nie, want hulle is te sterk. Julle, en toe besluit hulle, twee van hulle sê toe, maar ons kan, want ons God is groot, En ons God kan ons alles doen. Maar toe stem hulle, en die 10 stem toe die 2 uit. Met die gevolg dat hulle besluit, hulle gaan nie die land inneem nie. Julle en die Here was hartseer. En toe besluit die Here, as hulle straf, gaan hulle vir 40 jaar rond swerf in die woestyn. Kan julle sien hoe wys ek die teken? Alle nie rondte, ne, hulle dink hulle het hier gekom, en dan kom hulle maar weer op dieselfde plek, en so swerf hulle rond vir 40 jaar, en terwyl hulle swerf, sterf hulle. En dis hoe ons het wys, sterf, en ons knik ons koppie so 'n bietjie, ne, sterf, swerf, en sterf. Hy, dit was baie hartseer, ne, want al daai mense het in die woestyn gesterf, hulle kinders het wel opgegroei, maar hierdie mense het gesterf. Ons wys het geweer hy teken, met ander woorde die Here gee toe nou die feeste en hy gee die offers, en tweedens sê hy, ons moet tel. Toe sê hy, ons stuur die spioene, hulle moet soek, en omdat hulle nie geluister het nie en nie die land wou inneem nie, sou hulle swerf en hulle sou sterf. Ja, en nou is die wonderlike, die Here kom toe en hierdie volk, vir hierdie nuwe geslag, Moses kom toe en voordat hulle die land inneem, gee hy 3 sulke groot preke en hy praat met die volk en daar gee hy vir hulle in Deuteronomium 6, gee hy vir hulle die tweede wet. Hy gee vir hulle 'n nuwe wet. Dis eintlik dieselfde wet wat hy in Exodus gegee het, maar hy brei hom net 'n bietjie uit. Hy sê vir hulle, julle moet elke dag, dit wat ek vir julle sê, moet julle in julle gedagtes dra. Julle moet dit op julle voorkoppe skryf, het hy gesê. 'N baie interessante ding is, dat hulle daar sou sê, en hulle noem dit die Shema. Dis 'n groot woord. Maar dit beteken, hoor Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. En dit moet hulle elke oggend opsê. En weet julle, die Jode vandag in Israel sê dit elke dag en oor die hele wêreld. En eintlik kan ons dit ook mos maar doen. As jy opstaan in die oggend, kan jy gou sê: "Hoor Pietie, hoor Amorie, hoor Bernard, die Here is my God en hy is die enigste God." Weet julle, die wonderlike is dat die Here het nou vir hulle hierdie wet gegee sodat hy vir hierdie nuwe geslag 'n nuwe gesindheid kon gee. Sodat al daai ou dinge wat hulle verkeerd geleer het by hulle pappas en mammas,
dat hulle dit kon vergeet en dat hulle die nuwe volk kan wees wat nou in die land sou ingaan. Nou kom ons kyk of ons gou hierdie syne net weer kan doen. Ja, julle moet nou staan so 'n bietjie wyd van mekaar af. Daar sê Liesel, wys jy nou 'n bietjie vir hulle want jy's 'n bietjie groter. Eerstens, die Here gee toe vir hulle offers en feeste. En daarna sê hy, hoorie, ons moet tel hoeveel mense het ons, hoeveel manne het ons. En toe sê hy, en ons stuur die spioene om in die land te gaan kyk, en daar was 12 spioene, en 2 het ons gesê, ons kan oorwin, en die ander het gesê, nee. En toe wil hulle nie luister nie, en toe sê die Here, en julle sal swerf, en julle sal sterf. En al daardie mense het doodgegaan in die woestyn, en hulle kinders het wel geleef, maar sodat hulle weet wat om te doen, het die Here vir Moses gesê, gee die tweede wet. Mats, kom ons kyk of ons gou van die begin af, net so, staan lekker wyd van mekaar, want nou gaan ons die arms swaaine. In die begin het God die hele aarde en die hemel gemaak, en toe kom ons die sondeval, en toe gee hy die vloed, en so het hy die nasies versprei. En toe het die Here 4 manne gebruik, om 'n verskil te maak. En die eerste een is Abraham en hy het vir hom gesê, jou nageslag sal wees soos die sterre in die hemel. Dis hoe ons dit so wys. En toe het Abraham 1 seun en sy naam is Isak. En Isak het vir Esau en vir Jakob en Jakob, want hy het mos met die Here gestoei. En Jakob het 12 kinders en 1 dogter, 12 seuns en 1 dogter. En ja, ek dink dit was baie moeilik vir daai sissie tussen die seuns, né? Maar die een van die seuns het hy voorgetrek en sy naam was mos Josef. Wat so gebrek het met die mooi klere wat hy by sy pa en ma gekry het, né? En toe sê die Here, ek gaan vir Moses gebruik. En as ons Moses sê, hy's 'n groot leier, sê Moses. En hy gebruik vir Moses en die Here kom en hy gee daar die 10 plaag en hoe word hulle gered deur die Pasga. En na die Pasga gaan hulle in die woestyn in en hy gee vir hulle die wet. Moses gee vir hulle die wet. En toe sê hy, julle moet tussen my kom bly, julle moet 'n tabernakel, of ek moet tussen julle kom bly, julle moet 'n tabernakel bou. Ja, baie mooi, ek sien julle doen dit. En nou, Matthew, Quinty, toe gee hy vir hulle die feeste en die offers. En toe sê hy, ons moet die volk tel. En toe sê hy, ons stuur die spioene, so dat hulle in die land kan gaan kyk, hoe lyk die land, die spioene, en toe hulle nie wil die land inneem nie, toe sê die Here, julle sal swerf, en julle sal sterf. Ja, en die laaste wat toe nou gebeur, is dat Moses kom, en hy gee vir hierdie nuwe geslag, gee hy, 'n tweede keer die wet, maar 'n nuwe wet. Die tweede nuwe wet in Deuteronomium 6. En hy sê, elke dag moet julle sê, die Here is my God. Hy is die enigste Here. Kom ons sê dit sommer voordat ons gou vir mekaar totsiens sê. Die Here is my God. Hy is die enigste Here. Mats, baie dankie, dit was nou 'n lang een en volgende week, dan stap ek en julle en Jaco weer saam en oefen dit en wys dit vir mama en papa en so gaan julle leer van wat hier in die Bybel staan. Groete!